Om geld te maak is lekker. Om geld te verloor is glad nie lekker nie. Nou, vir die van julle wat my nie ken nie, my naam is John Andre en ek bly in die pragtige Jeffreys Bay omgewing. Ek het op 'n tyd baie goed gedoen. My besigheid was geseën, dit het goed gegaan met my en ek het goeie geld gemaak. Tot op 'n dag toe onheil my tref. Jy weet, ek verloor my linkerbeen bokant my knie. Wat 'n slag! Om my hele been te verloor. Oornag verander my hele lewe. Ek het so baie goed verloor. En dit was nie lekker nie. Maar ek moes dringend 'n plan maak om vir myself 'n nuwe inkomste te genereer, om weer te kan geld maak. Nou, ek het nie moed opgegee nie. Ek het gesoek. En die groot boek sê, as jy soek, gaan jy vind. En ek het 'n wonderlike besigheid gevind, waarmee ek dollars aanlyn verdien. Yes, jy het reg gehoor, dollars, nie rande nie. Net met my selfoon, 2 ure per dag hier in die gemak van my eie huis. En dit is so lekker. Dit is so lekker om weer te kan geld maak. Ek verdien nie geld. Ek werk nie vir 'n baas nie. Ek sê nie daar's fout daarmee nie. Maar ek maak my eie geld. Ek het geleer om dollars te maak en nou spandeer ek in rande. En as jy wil weet hoe ek dit gedoen het, hoe ek dit reg gekry het, skryf vir my, wys my daar in die comments. Hier's my nommer ook op die skerm. WhatsApp my as jy sommer ernstig is en vinnig die inligting wil hê.